Kombuis wordt met trots geborgd door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Is ingeskakel op die groot ontbijt saam met my in die kombuis vir die eerste dag van die groot ontbijt vir 2020 is chef Inge voorspoedige nuwe jaar. Ja, vir jou ook. So hier skop ons alweer af en ek weet baie mense, dit is nou maar so, ons moun altyd, ons wil met vakantie gaan, en as ons dan met vakantie gegaan en dan kom ons terug en ons moun oor daai figure, want ewe skielik het jy te veel gedrink, te veel gekuier. So het jy vir ons oplossings daarvoor? Vandag, ja, vandag doen ons 'n lae koolhidraat beetsop. So dis vir al die banting ouens en vir almal wat op dieet is. Ja, so ek verduidelik gaf julle al die bestanddele eerste. Alright. Beet, selderai, spring onions, sprietuie. Ja. En dan vars gemmer wat ons gaan rasper. 'N Bietjie komynsaad. Ons gaan kies vandag tussen komyn of suurlemoenskil. Een van die twee. So jy kan kies. Ja. En dan 'n lekker vol room Griekse yoghurt. Suurlemoene, blaubessies, koriander en dan het ek nou beet wat ek al klaar gaar gemaak het. So, ons begin met ons Be Well olive oil. Olyfolie wat ons net gaan bietjie drizzle oor ons beet. En dit gaan ons in die oond sit dat dit kan gaar kom en sag kook. Dit vat omtrent so 'n uur. Okay, so die belangrikste is maar om vir jouself tyd daartoe te laat. Ja. En nou is hy weer te groot, so kan ons hom nou insit. Ons sal hom nou insit. Die punt is daai moet dan nou in die oond gaan. En ek hou nog van dat dit vars is. Ja. Alles is vars. Alles is vars. As hy klaar gaar is, gaan ons hom skil en opsny en lekker sagte beet wat ons in die blender gaan kan gooi. Okay. So dit is dit. As mens kyk na van jou bestanddele, is daar afwisselings wat 'n mens kan doen met 'n sop soos die, want ja, ek dink dis ook maar altyd die probleem wat jy het. Jy kan kies tussen komyn om 'n bietjie meer spicy te maak, okay, of suurlemoen wat 'n bietjie meer 60 geur gaan gee. Okay. So ja, so dis baie eenvoudig. Ons begin met die beet wat ons in die voedselverwerker sit. So 2 groot beet bolle of 3 kleintjies. En natuurlik weer eens, Inge, hier wil 'n mens vars gaan. So jy wil nie daai gebottelde tipe beet wat die asyn en alles byt nie. Jy soekie vars enetjie wat jy gekook het. Begin daarmee. Alright. En dan lekker suurlemoensap. Jy kan klaar ruik ek die gemmer klaar gerasper, so dis heerlik geurig hier in die kombuis. Ek gaan die hele suurlemoenie insit. Okay. Weereens nie die sap wat jy koop nie, bly maar natuurlik, so natuurlik as moontlik. Daar is maar net 'n verskil. Ja, ja, definitief. Asai. Trek vir hom uit. Aan die pitte gekeer. Asai. Okay. En dan blou bessies ook so 'n koppie vol. Okay. Jy kan gefriesde blou bessies ook gebruik, dit hoef nie vars te wees nie. En 'n Griekse yoghurt. Ek neem aan daai is die geheime bestanddeel. Ja, dit maak dit nou lekker romerig sonder om dit vet, weet baie vet in te hê. Right. En dan kan jy nou besluit gaan jy 'n bietjie komynsaad insit of 'n skil van die suurlemoen in rasper. En dan te klaar gemmer gerasper net so 'n teelepeltjie. En dit is 'n lekker sterk geur. Ja. En dan die sprietuie het ons opgesny, die selderai het ons opgesny, so ons gaan dit ook nou bysit. Asai. Gooi daai by. En ek neem aan die proses hier vanaf is heel eenvoudig. Ja, en dan gaan ons dit net nou lekker gaan meng en vir jou wys lekker eintlik. En dan gaan ek julle wys die ander resultate net garneer. En ons gaan moet proe. En ons gaan proe. Dit is baie lekker. Baie lekker. So daai het jy dit saam met my in die kombuis, chef Inge. Ons maak 'n lekker gesonde sop, so jy kan ingeskakel bly om te sien hoe die eindresultaat of produk gaan lyk. Welkom terug in die kombuis. Nou ja, jy wil sekerlik gesond leef vir 2020 en daarom het chef Inge vir jou die perfekte sop wat sy aan mekaar slaan. 'n Beetsop. Die bestanddele is baie eenvoudig, ja, Inge. Dit is glad nie ingewikkeld nie. Ons beet wat gaar is hier in blou bessies, yoghurt, bietjie suurlemoensap, selderai, sprietuie en dan vandag jy kan komyn bysit om bietjie spicy maak. Ek gaan suurlemoenskil. Ja. So ek gaan dit gaga bietjie bysit. So alles is natuurlik wat dit lekker maak. Jy gaan gesond voel nadat jy dit geëet het, maar dit gaan nie noodwendig gesond proe nie. Dit gaan lekker smaak. Dis lekker vars. Dis regtig dis nie swaar nie, maar dit voel ook hearty. So ou gaan nie honger voel as jy dit van geëet het nie. Vars koriander het ek klaar opgesny nou. Alrite. En dan moet ons obviously 'n bietjie sazai, sout en peper. Ons gaan hom net
blend. Die belangrijkste is natuurlijk om die deksel op te zetten, want jij wil niet onnodig schoon maak so in die begin van die jaar. Ik zal net zo'n beetje help hier zo. As hy net zo'n beetje meng, het maak het zo'n beetje makkelijker. Ja, wat nou, die is beter dat daaronder gaan vastzet. En kijk hier die mooie kleur, ek gaan nou so'n beautiful paars kleur op. Ek gaan so'n druppel water bij water bijgooi. Net om ons een beetje te helpen. So, daar is die geheim. Een beetje te help. As hy. Kijk, kom ons meng om. Sien wat gebeur. Het lijkt nou bezigheid hier, ja? Sjo, sjo, sjo. Is dit nie mooi nie, die paard? Dit is mooi. En ik denk wat het lekker maak is, ons allemaal het nou baie energie, so jy wil dadelijk begin werk. Jy kan hem zeker maar in een shaker of iets ook gooi en sommer so drinken. Met de handmenger net meng. Oeh, lekker. Was, goed. En dan gaan ons hem opdien. Dat is en die soep word dan natuurlijk koud bedien ook? Net so, kamertemperatuur of koud, alles was in die ijskas. Alright. So ons gaan dit nie te warm, ach, ons gaan dit nie warm maak, nie glad nie. Dit lyk eintlik baie lekker, dit lyk. Ja, en dan wat ek gewoonlik doen, is ek gaan net so'n bietjie een yoghurtkie. Om die kleur bietjie te breek, nie? Net so deur. Kyk nou weer die fancy ene. So. So. En dan kan ons bietjie koriander bysit, net vir garnering. Mm-hmm. En dit is regtig baie makkelijk, baie vars, heerlijk. En ik denk allemaal kan het eet. En allemaal zal het eet. Daar eet je dit. So, als je gewoon weet hoe om het te doen, heel eenvoudig, die recept zal natuurlijk ook op GrootFM 90.5 se webtuiste beskikbaar wees. Maar eindelijk denk ik is het zo so makkelijk, jy het nie nodig om mee te gaan kijken. En het is gooi bij elkaar meng. En daar eet je dit. Heerlijk. So, begin jou 2020 reg met een behoorlijke beet sop. Dankie, chef Inge. Ek sien uit om jy saam met jou te kook. Sien uit aan die jaar. Mooi jaar vir almal. So, maak seker jy gaan maak het by die huis en laat weet ons hoe dit smaak. Welkom bij die Groot Ontbijt se YouTube kanaal. Als je dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knopje te druk. Yo! Woe! Woe!